Ons kon met mekaar praat oor hoe dele mense jou geloof op die punte van jou vingers. En is dit nie vrymakend dat jy niks hoef te doen nie, dat jy niks hoef te betaal nie. Jy gaan uit genade uit hemel toe. Jy besef jy is 'n mens, jy besef jy is sondig, jou gespreksgenoot moet dit ook weet, ek besef ek is sondig. So daarom kan ons nie iets verdien of verwerf nie. En ons besef ons het te maak met hierdie groot God, die sterkste vinger, die langste vinger. Die ene wat alles in sy hand hou, wat baie genadig is. Wat ons gemaak het vir die hemel en vir hom, om vir hom te lewe. Maar wat regverdig is, en wat sonde nie sal duld nie. En toe maak hy hierdie dinamiese wêreldplan, dat hy sy enigste seun laat sterf, dat sy bloed vloei, uit bloed uitkom, daar lewe, en dat hy die bruidegom is, en ek en jy is sy bruid, wat hy kom haal. Nou dat ons dit weet, gaan ons alles baie beter verstaan. Ons gaan nie struik maak, as ons vir mekaar die volgende vraag vra, okay nou, hoe kry ek nou hierdie geskenk? God sê hy, gee dit vir my. Nou, hoe moet ek dit nou aanvaar? Want ek sien tog nie God hier by my nie. Ek het gelukkig die Bybel by my, waarin ek kan sien het staan swart op wit in 1 Johannes 5 vers 12 en 13. In vers 12 staan daar, wie die seun het, het die lewe. Ah, soos ek Jesus het, as ek Jesus het, dan het ek die lewe. En hy wil my laat groei. Wie nie die seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. En dan in vers 13 skryf Johannes het mooi. 1 Johannes 5 vers 13. Daarom skrywe ek hierdie dinge vir julle. Daarom laat ek dit vir julle na. Daarom skrywe ek hierdie dinge vir julle. Dat julle die ewige lewe het. Sonder twyfel. Dis nie mo getroffen nie, is nie 'n jy weet 'n siek sore niks wat jy slaan nie. Dis nie miskien sal jy die pyp rook nie. Ja, ek dink so, miskien sal ek hemel toe gaan. Ek doen daarom 'n klomp goed en ek doen nie baie goed verkeerd nie. Nee. Wie die seun van God het, het die lewe. Daarom skryf ek dit aan julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, dat julle in die seun van God en hier kom die Pinkie dat julle in die seun van God glo. Ah. As ek nou die geskenk van my vriend of van my vrou ontvang en sy gee dit vir my, wat doen ek? Ek glo dis myne. Want ek ontvang dit, ek kry dit by haar en ek vertrou haar dat sy dit gekoop het vir my. Hoekom? Omdat sy my lief het. So wanneer God vir my sê, hier is die geskenk, die genadegawe van die ewige lewe, hoe vat ek dit? Hoe aanvaar ek dit? Ek sê dit vir hom, want ek sê mos vir my vrou, dankie skat, dankie dat jy dit vir my gee. Ek sê dit vir hom, en ek glo dit, dat hy dit spesiaal vir my bedoel het. Want jy sien, geloof is meer as net intellektuele begrip. Is meer as net verstandskennis. Om iets te glo is meer as net historiese feite. Om Christus te glo is om my hele bestaan op hom te bou en is hom om hom te vertrou. Want onthou nou wat staan in Jakobus 2 vers 19. Daar staan, glo julle dat daar net een God is? En dan sê die skrywer, ja, daar is net een God, maar die duiwels glo dit ook. En hulle sidder van angs. Want jy sien, daar is 'n stuk aksie in geloof. Daar is 'n tree in geloof. Toe Jesus gestap het na Golgotha toe en hy homself gaan gee het, gaan offer het, was daar 'n aksie, want hy het geglo in God se plan sodat ek en jy gered kan word. Jy sien, in hierdie geloof, hierdie Pinkie is nie tydelik nie,
Natuurlik kry mens tydelike geloof, ne. Mens word siek, lê op jou siekbod, vra vir die Here, Here, asseblief vat hierdie siekte weg, genees my. En ons noem dit genesingsgeloof, dis tydelik. Of as jy gaan vakantie hou, en jy ry ver, en jy vra op pad, Here, help my, bring my veilig by my bestemming, en dan doen die Here dit, dis reisgeloof, so dis 'n tydelike stuk geloof. Of Here, ek is in 'n verskriklike finansiële krisis, help my hier uit, en dan gebeur daar dinge, so dis 'n tipe van 'n finansiële geloof, maar dis alles tydelik. Maar geloof om die ewige lewe te kry, is om jou volledige vertroue op Christus te plaas. So, wat sê die man in Handelinge 16 vers 21? Hoor wat sê, hy sê, glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Glo in die Here Jesus. Jy sien, geloof is om alleen op Christus te vertrou. Geloof is om te besef, my vrou, gee vir my daardie geskenk. Dit kom uit die diepste van haar hart uit. En ek weet, omdat sy my lief het, niemand anders het daardie geskenk vir my bedoel as sy nie. Precies dieselfde met God. Want jy sien, geloof het drie eienskappe. Die eerste eienskap is, dit het met 'n stuk kennis te doen, so dit is daar is in geloof 'n intellektuele moment. Daar is in geloof die aanvaarding van feite, in ander woorde, jy moet instem. Ek moet instem om die geskenk by my vrou te vat. Ek moet sê ja. Ek moet sê ja, dankie, ek vat dit. So ek stem in. Mag ek dit herhaal? Daar's 'n stuk intellek, ek moet dit verstaan. Christus het gesterf. Daar is 'n stuk instemming, ek aanvaar die feite. Hy het gesterf, dit is 'n historiese werklikheid en hy het vir my skuld betaal. En dan is daar ook 'n stuk vertroue wat ek moet plaas op hom. Argumente onthalwe, hier het 'n stoel gestaan, of hier langs my. Die stoel is 'n historiese feit. Die stoel is gemaak dat ek op hom kan sit. Nou is die vraag, glo julle dat hierdie stoel bestaan? Ja, hier staan hy, ok? So, dis 'n feit, intellektueel, dis 'n feit. Twee, dink julle hierdie stoel sal my kan dra? Ja, hy is gemaak daarvoor, om 'n persoon te dra. Met ander woorde, daar is 'n stuk aanvaarding van die feit, hy kan my dra. Maar, glo jy, vertrou jy, dat wanneer jy sê, jy kan op hom gaan sit, dat jy met jou volle gewig en met jou volle wese op hom gaan sit. So dit beteken, ek verplaas my vertroue op God, totaal en geheel en al. Ek wil hê jy moet in jou stoel van geloof gaan sit, en gaan sê, Here, ek verstaan vandag. U het aan die kruis gesterf vir my. U wil my hemel toe vat, uit genade uit. So Here, ek aanvaar dit as 'n feit, dat God bestaan, dat hy genadig is, dat hy regverdig is. Maar daarom verplaas ek nou my volledige geloof en vertroue op u. En ek glo dit, dat u die hemel vir my 'n werklikheid gemaak het. En dan is die volgende tree, as ek dit glo, as ek dit aanvaar, dan gaan ek 'n tree gee van dankbaarheid. Ouma het altyd gesê, as my kop seer is, dink ek daar is disprin. Eendag is my kop seer. En in die badkamerkassie is daar disprins. En ek vra vir my vrou, gee asseblief vir my 'n disprin aan. Sy het vir my aangegee. Dink julle dit het my kop gesond gemaak? Ek moes hom eers drink. So my geloof was in die disprin. Maar die oomblik toe ek hom drink, toe word my kop gesond. So geloof is, Here, U is daar vir my. En ek sê dit vir U. En U
Help my om dit te glo, sodat dit 'n werklikheid in my lewe word. En as hierdie geloof 'n werklikheid in my lewe is, dan is die eerste tree wat ek gee, is 'n tree van dankbaarheid. Ons het gesê, ons verdien nie die hemel nie, ons verwerf dit ook nie, ons hoef nie 'n klomp goed te doen, nou kom ons in die hemel nie, nee, maar nou uit dankbaarheid, omdat God my lewe gered het, omdat ek 'n nuwe mens is, omdat ek hemel op pad is hemel toe, wil ek ander mense saamvat, wil ek goed wees vir ander mense, en wil ek so lewe, dat mense kan sien, dat hierdie God, het deur sy seun Jesus, my lewe, totaal en al gered en nuut gemaak. En nou gaan lewe ek, te lewe van dankbaarheid. Ek was in sonde, ek is verlos deur die bloed van Jesus, en nou gaan leef ek 'n lewe van dankbaarheid. Moet nooit ophou groei in jou eie geloof nie, maar moet nooit, nooit ophou om mense saam te vat hemel toe en hulle voor te stel aan die koning van alle konings. Mag die Here jou bemagtig en jou bekragtig om baie mense saam te vat. En wanneer jy eendag voor sy troon staan en hy kyk vir jou, dat hy vir jou sal sê, mooi so, goeie en getroue dienskneg. Kyk net al die mense wat jy saamgebring het hemel toe. Mag God jou help.